Hey julle, ek is terug met 'n nog 'n liedjie. Creedence Clearwater Revival. Have you ever seen the rain? Dit is 'n ou liedjie. Ek is mal oor ou musiek. So as julle enige voorstelle het vir musiek wat julle dalk wil hê ek moet sing, sit dit in die comments en ek sal dit oefen en sing. En ek hoop julle like hierdie liedjie en asseblief like, share en stuur aan like, share, comment en stuur dit aan na julle vriende en familie toe. Dankie julle, ek hoop julle geniet hierdie liedjie en dankie vir julle ondersteuning sover. Ek hoop julle hou van die liedjie en lekker dag verder.